Baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord uit doen. En ek wil u weer eens vra om te kom sit, die Bybel saam met u te bring en saam met ons te studeer. Vandag bestudeer ons 'n baie besondere gedeelte uit die woord van God, Matteus hoofstuk 11 vanaf vers 28 tot 30, waar Christus vir ons 'n uitnodiging gee en sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Vandag in die atelier het ons weer vir Ronay Vurstenburg, spreker, direkteur van Kompas Pastorale Bedieninge. Ons gaan ook vra om asseblief die notifikasies aan te sit en om ook by ons bladsy aan te sluit deur te subscribe, like dit en share hierdie boodskappe, hierdie video's wat opkom met elkeen van die vriende, sodat ons bemoedigende woorde na die wêreld daarbuiten kan stuur. Goeiedag en baie welkom hier by ons in die ateljee weer vandag, Ronay. Voor ons met die studie van Gods woord begin, wil jy nie net vir ons open met 'n gebed nie. Ek maak so, kom ons bid saam. Liefdevolle Here, baie dankie vir die ongelooflike voorreg om weer eens u naam aan te roep en te vra dat u vir ons sal vul met insig en met wysheid terwyl ons u woord studeer. Seën elke aanhoorder, elkeen wat kyk hierna, elkeen wat hulle harte oopmaak om van u te leer. Ons bid dit in u naam. Amen. Ons het die afgelope tyd baie gekyk na rus en ons tema vir die paar weke is rus in Christus. Nou, vandag kyk ons na 'n baie bekende gedeelte in die skrif wat ons kry in Matteus hoofstuk 11. En dalk moet ons daardie drie verse saam lees en wanneer ons het klaar gelees en dan kan ons 'n bietjie daaroor bespreek. Oor hierdie drie verse wat gaan oor rus in Christus. Matteus 11 vanaf vers 28 tot 30. Kan ek hom maar lees? Ek kan maar lees. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Dis 'n baie bekende gedeelte. En 'n pragtige gedeelte. Nie? As jy die eerste oogopslag daarna kyk, wat sê dit vir jou? Ek moet met alle eerlikheid sê, as ek hierdie gedeelte aanhaal, bring ek dit gewoonlik vir iemand wat 'n krisistyd in hulle lewe het. Is dit nie waar nie? Ons wag tot iemand 'n krisistyd het, daar's 'n dood in die familie, of daar is 'n probleme by die werk, of daar is 'n storm wat ergens woed in daardie familie. Dan kom ons met hierdie teksgedeelte. Ons bære dit vir 'n krisistyd waarin die mens geen niks kan doen om daai krisis op te los nie. Dis een van daai onmoontlike krisisse. Dan bære ons hierdie gedeelte. Dan gaan ons na hierdie gedeelte toe. Maar eintlik is dit nie waarvoor die teksvers vir ons gegee is nie, wat Christus gesê het nie, want Christus kom hier en hy begin dit met 'n opdrag en die eerste opdrag kom in die heel eerste woord en daar gebruik ek ook sommer daai selfde woord. Dit sê vir ons kom en wat beteken die woord kom? Wel, dis 'n uitnodiging en ek bedoel, wat prachtig is van hoe hy om begin is, hy sonder die sekere mense uit en sê, okay, net Ronay kan kom nie, of net Mornay kan kom nie. Dit is 'n oop uitnodiging. Hy definieer agterna om te sê wie dit is wat na hom toe kan kom. Almal wat vermoeid en verlas en belas is. Met ander woorde, daai almal sê vir my, die oop uitnodiging is oop vir elkeen wat die Here nodig het. Ja, maar dis, as ons kyk daarna, dan en ons gaan nou weer na die Grieks toe, en ek wil nie na die Griekse woorde toe gaan en sê, dit is hierdie woord en dit is daai woord nie, maar dit is, daai kom is nie net as jy wil nie, dit is amper een bevel, waar die Here sê, kom na my toe,
allemaal wat vermoeid en belast is. Met andere woorden, hij geeft ons amper een opdracht dit te sê, kom. En kom is een werkwoord. Mens kan niet kom door stil te sit nie. Ja. Kom is een actiewoord. Met andere woorden, dit betekent iets moet gebeuren, zodat ons kan bewegen. Dit is een beweegwoord. Ons moet aangaan en ons moet naar Christus toe kom. Maar kom ons kyk een bietjie, hoe kan ons zeker wees dat Christus voor ons hierdie rus kan bied? Nou, dit was nou zeker baie moetswillig, want ons het nou by vers 28 begin, maar as ons nou na vers 27 toe gaan, dan kry ons daar die antwoord. Ja. Alles is aan my oorgegee deur my Vader, en niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. Ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun, en elkeen aan wie die Seun dit wil openbaar. En die heel eerste gedeelte van die vers sê, alles is aan my oorgegee. Met andere woorde, hy het die mag om daai bevel te kan gee. Die te kan sê, kom na my toe. Hy is die een wat, ek sê gewoonlik vir die mense, wanneer ons na die drie eenheid dink, dus dink aan God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. God die Seun is altyd die een wat met die mens een verwantskap het, een communikeer. Met andere woorde, as die Godheid iets met die mens te doen het, ja, word het altyd deur die Seun. Altyd deur die Seun. Maar vir my prachtig is van hierdie uitnodiging, hierdie, kan ek maar amper sê, hierdie opdrag uitnodiging. As my kinders so oormoeg is, en ek dink, daar is nie een ma op hierdie aarde, of een ouder op hierdie aarde, wat jy kan sê, hoe lyk een kind wat oormoeg is nie. Mm-hmm. Dan sal ek maar sê, nou gaan jy bed toe, nou gaan jy slap. Ja, dit is nie een uitnodiging nie. Dit is een opdracht, maar dit is een liefdesopdracht. Ek amper sê, hoekom jaag ek hulle bed toe om te gaan slap? Want ek kan op die kind sy gezicht sien, en aan die houding sien, luister hier, jy moet nou afskakel. Ja, jy het nou rus nodig. Jy het nou rus nodig. So, dit is wat hierdie tekstverse so verskriklik besonders maak. Is dat die Heere ons so kyk en hy sien ons is op daar die punt waar, ek wil afgesê waar uitbranding nou, ja, nou baie nabij is. Hy sien die rusteloosheid, die dodelike moegheid binnen in jou. En dis prachtig die woorde dat hy het gebruik, dat hy sê wat vermoeid en belas is. Ek bedoel, vermoeid en belas sluit nou alles in. Dis een oormoegheid, dis een moedeloosheid, dis daar waar het vir jou voel, alles is net te veel. So, hy sien alles daar raak, en is een opdrag uitnodiging, wat hy sê, jy het nou rus nodig, en daar is net een plek by wie jy dit gaan kry. Kom na my toe, want daar is waar jy nou gaan rus jou siel kry, soos ons sal sê. Ja, en in die tyd waarin ons leef, in die omstandighede waarin ons leef, ek dink het was nog altyd so gewees, dat die mens vermoeid en belas is. Maar as sekere, die kurwe loop ons maar. En soos die kurwe loop, denk ek, ons is nou weer op een kurwe, wat ons weer nie opgaan is, meer op een bult as in een dal, van die vermoeid en belas, want dis COVID, en die pandemie wil nie eindig nie, en dan is het weer hierdie vlak van inperking, en dan is het die vlak van inperking, so hierdie dinge gebeur, ja, en dit maak ons besighede wat nie kan handel drijf nie, en het beïnvloed mense se werke, en ja, selfs met my, wat ek gesels in die week met 'n kliënt, wat vir my sê, jong, ons werk van die huis af, en ek weet nie hoe vinnig ons weer kan terug gaan werk toe, en ek kan die moedeloosheid in haar stem hoor, so, jy is heeltemal reg, ons is nou weer op daai punt waar, dit is een hoogtepunt van moeilikheid ja, met ander woorde, ons moet nou bietjie begin luister na die stem, wat sê, kom, ja, raak nou rustig en kom rus. Maar daar is sekere dinge wat ons belemmer as mense om baie keer na Christus toe te kom. En ek dink, as jy vir ons daar kan blaai na Romeine 10 vers 14 toe. Romeine 10 vers 14 en dit dalk net daar vir ons kan lees. Vers 14 sê, hoe kan hulle hom dan aanroep wie hulle nie geglo het nie? En hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? So wat sê hierdie tekst vers vir ons?
dat, wat belemmer die meeste mensen om naar Christus toe te komen? Iemand wat vir hulle die uitnodiging brengt. Want hier staan daar, hoe zal iemand weten dat hij moet komen als iemand het niet van sê nie, zonder iemand wat preek? Dan weer, hy weet, dit is een verschrikkelijke mooi tekstvers hierdie. En eindelijk een verschrikkelijke beschuldiging voor ons als christenen vooral. Want zoals ons nou al een paar keer gesê het in ons studies, hoeveel keer zien ons niet op onze sociale media van goede christenmense het al hierdie negatieve goed nie. Dus niet nog, kan ek soms so sê, aanmoedigings om moedeloos te word. In plaats van aanmoedigings om tot die Here te komen en jou rust daar te gaan vinden. Nee. Ons moet rust vir die mense aanbied, maar dan moet die uitnodiging wees. Ek kan vir allemaal sê, of ek kan vir jou wat my vrou is, kan ek sê, luister, ons huis is altyd oop vir mense as hulle na eredienst by ons wil kom eet. So die deur is altyd oop en daar is altyd genoeg kos, maar ons sê dit vir niemand nie. En so daag, niemand by ons op nie. En op een latere stadium, dan kan ek in die kerk kom en ek kan vir die mense sê, maar hoekom kom julle nie by my eet nie? En almal sê, met soeke verdwaaste gezichte aankyk. Maar het is uitgenooi. Ja. So dit is ons werk as christene, om vir die mense, en ons sê mense, ek wil nie sê mense daar buiten nie, ek sê mense, almal, binnen die kerk en buiten die kerk, nog steeds elke keer die uitnodiging gee, die te sê, Christus sê, kom. En te herinner, waar is die rus? Ja, dit is by Christus. Ja, waar is die rus en waarom heen te gaan om daar die vrede te kry wat alle verstand te boven gaan? Ja, so kom ons gaan een bykie verder met die tekstvers en het jy hom nou weer gaan een bykie terug dan na ons toe na vers 29 en 30 toe. Ja, maar as ek jou so rondgooi is een bykie makkeliker vir jou om te blaas vir my. Matteus hoofstuk 11 en daar lees ons vers 29. Vers 29 sê, neem my juk op julle en leer van my. Neem my juk op julle. Nou, ons leven in een situasie, in een omstandighede wat... Ja, jy moet my nou een prentjie teken van die juk, ja, ek weet eers wat is dit. En ek het nogal gaan kyk op die internet, om so'n bykie, net van die prentjies te sien, as jy die woord ingooi, wat sê vir jou? Nou, natuurlijk het ek die Engelse woord ingegooi, en 90% van die prentjies is dit houtbalk, kan ek sê, wat gevorm is, wat om twee perde, twee donkies, twee osse gespan is, om een las te kan dra, om een ploeg te kan sleep, of een water kan sleep, of iets van die aard. Een ander een wat ek gesien het, is van een persoon, wat ook die houtbalk het, wat mooi om, wat hier oor jou skouers gaan, en waar daar twee swaar emmers water aan vastgemaak is. Met ander woorde, wanneer ons na hierdie gedeelte kyk, en ons lees van 'n juk, dan sê ek, maar ek wil nie 'n juk dra nie. Maar, dis amper soos die gelykenis wat Christus vertel het, van die man wat sy huis moet bou op die sand, en sy huis moet bou op die rots. Die man moet bou. Dis reg. Die juk moet ons dra. Of die las moet ons dra. Kom, ek stel het so, die las moet ons dra. Maar die juk maak dit makkeliker. Maak die werk ligter, dis reg. So, dit is baie mooi prentjie daar, en die man met die balk oor sy skouers, en ons sien dit toch nou baie, met die twee emmers wat aan die kante hang, wat die balans bring, en wat die verskriklike swaar las uit sy hande uithaal, want jou rug is sterker as jou arms. Ja. En wat dan vir jou help om daar die werk wat jy moet doen, makkeliker te maak. Jy weet, dit is eintlik 'n fisieke mooie beskrywing. Ons dink nie daaraan dat om die juk van Christus te vat, is dit om het makkeliker te maak nie. Ons dink is om het moeiliker te maak. Ja, want nou moet ek, dit klink asof die Here jou wil belas met nog iets ekstra. Ek wil amper sê, ek dink, ons kykers weet, as jy nou 'n paar goedjies gekoop het, daar in die inkopiesentrum, en jy moet met die pakkies in jou hande loop, en jy het nou op die verste punt parkeer van die parkering, want dit is die enigste plek wat oop was, dan begin jy nader om te voel of jou skouers heeltemal afgerem word. En nou is jy pakkie swaar, want jy 2 of 3 in jou hande, nou moet jy jou hande nog so'n bietjie optel ook, dan raak het moeilik. Ja. Maar as jy nou so 'n
juk gehad het, wat jy net op jou skouers sit, jy hak hulle oor, en jy rustig met jou hande loop jy so, en jy hou net daar vas, en jy loop tot daar, dan is het ewe skielik, baie makkeliker. So Christus se juk, sê hy vir ons neem hom op, want dan raak die las, baie makkeliker, want ek help jou dra, deur hierdie lewe. Dis eintlik waar oor daardie gedeelte baie duidelik vir ons gaan. Met ander woorde, die Here is die een wat eintlik dra. Ja. Sy moet daar ons moet net die juk opsit. Die juk wat oor ons skouers gesit word is die Here wat die laste uit ons hande uitneem. Ja. En hy hou ons rug reg op. Ja, en ja, hy hou ons rug heeltemal reg op deur te sê, okay, ons moet net stap. Met die juk, dis al. En nou, wat is die volgende gedeelte in die tekstvers, wat het af ons sê, vers 29? En leer van my. In Christus' tyd. Met ander woorde, kom ons vir ons nou eers, en nou wil ek myself korrigeer. Christus het gegaan, en hy het een juk opgeneem, om te sterf vir ons. Met ander woorde, ons moet leer van hom, hy het een juk opgeneem. Hoekom? Uit liefde, vir sondaars. En ons moet dan sy juk opneem. Aan die ander woorde, soos hy juk opgeneem het, moet ons een opneem. En ons sal van die laste moet dra, maar hy sal het vir ons gemakkelijk maak. En dan sê dit vir ons, leer van my. Nou, die leer, wat kan jy my vertel van een disipel? En dit is nou een snaakse ding wat ek jou vraag, want jy weet precies wat het is, maar wat kan jy ons vertel van een disipel? Wat is een disipel? Ja, die woord disipel is ons nou geneig om van mense te beskryf as een volgeling. Ons, as jy wil weet wat is een disipel, die gewone definitie wat ons gee is, dis een volgeling. Maar die woord disipel beteken een wat by die meesterse voete sit en leer. Ja. Met ander woorde, dis een student. Een disipel het geleer by een meester, so dat hy op die ouwende van die dag die kennis wat hy opgedoen het, weer kon toepas en weer kon gaan leer aan ander. Met ander woorde, as ons sê ons is disipels van die Here, is ons nie net blote volgelinge nie. Nee. Ons is veronderstel om iets te leer, en permanent te leer, en het so te leer, dat ons op die einde van die dag ander weer kan leer. Sodat ons die voetstappe van die meester kan volg, in die waarhede en in die kostbaarheid van die woorde wat hy aan ons gebring het, dat ons dit weer vir 'n ander een kan oordra. En dit is baie mooi, so Christus sê vir ons kom, en kom leer. En met die doel om weer vir iemand anders iets te beteken. Te gaan leer. En dan, kom ons gaan een bietjie verder na die tekstvers, wat sê hy nog verder vir ons? Want ek is sagmoedig en nederig van hart. So wat moet ons leer? Ja, en dit wil ons nie rarig seker hoor in tye wanneer het nou zwaar gaan en die juk op ons is en soos vers 28 sê wanneer ek vermoeid en belas is nie. Die laaste ding wat ek wil hoor as ek vermoeid en belas is, is om te hoor dat ek nog sagmoedig en nederig van hart op moet wees. En kom gaan ek vir jou so sê wanneer my tienerkinders wat by my in die huis is, moeg en oormoeg is en ek hulle so sal kyk en sê, hoorie so, ek dink dis nou tyd wat jy gaan slaap. Ek het een matriekkind wat besig is om nou matriek te skryf. En wat er tyd van die nacht sluk daar by hom, en dan sit hy nog voor die boeken. En dan kan ek nou, dan is die gemoed nou al gedaan, en dan is die meer ook moest nog al baie kort. Dan sluk hom so ek en sê, weet jy wat, my kind, sit alles nou neer, sit nou hierdie lig af. Dis nou tyd dat jy gaan slaap, jou lichaam kan nie meer nie. Ek beskerm hom van twee goed. Ek beskerm hom van die oormoegheid van sy lichaam, maar ek beskerm hom ook van die houding wat ingeneem word van die oormoegheid oorneem. Want ek sê altyd vir mense, ek weet nie van ons luisteraars nie, maar in my geval, oormoegheid is my grootste vijand. Ek word lelik as ek oormoeg is. Ek dink jy is die meeste my tong raak baie skerp. Ja, en ons kon snydige antwoorde gee, en ons is sommer net ons is mislik. Ja, ja. Ons is sommer net mislik. En ek dink as een woord wat hulle gebruik en sê, jy kan sommer, jy is baie snappy. Snappy. En op die einde van die dag, nou kom die Here, hy sê, maar wanneer jy so voel, wanneer jy vermoeid en belas is, kom na my toe, sit jou juk op my, want ek sal die las ligter maak, dat jy makkeliker kan dra daaraan. Kom leer by my,
dat ek vir jou kan leer hoe om hierdie las met wysheid te dra. Sit nie toch maar die groot issue wat ons het nie. En dan, ek is sagmoedig en nederig. Met ander woorde wat gaan gebeur is, wanneer jy kom sit by my voete, jy het my juk op jou, gaan jy makkeliker dra, en weet wat jou attitude gaan ook sommer bietjie verander. Kan ek maar die woord attitude gebruik? Ja, dis die houding. Dis 'n goeie Afrikaanse woord. Ja. Kom ons kyk net so bietjie. Kom ons gaan na die begin van die bergpredikasie toe, Matteus hoofstuk 5. Dan kyk ons daar sê dit ook iets vir ons van die sagmoediges. Matteus hoofstuk 5 vers 5. Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. So met ander woorde, dit sê, Christus sê, leer van my. Ek is sagmoedig. Ek is nederig. Nederigheid weet ons natuurlijk, die koning van die heelal, die skepper van die hemel en aarde, het mens geword. Hy het nederig geword om soos ons te word, om vir ons te kom sterf. En toe nog aan die kruis, die slegste van, slegste maniere om te kom sterf, het hy gedoen vir ons. Nou sê hy, sagmoedig, en dit sê die sagmoedig is, sal die aarde beerwe. Met ander woorde, daar is 'n Afrikaanse spreekwoord wat sê, 'n sagte antwoord. Keer die grimmigheid af. Dit is moeilik om 'n sagte antwoord te gee, as ek nie rig is. Ja, maar kyk mooi, dat sagmoedigheid sal die aarde beerwe. Wat beteken dit? Dit beteken dat jy beheer sal hê oor die aarde. Dit het niks te doen met koningskap nie. Dit gaan daar oor dat die aarde sal jou nie onderkry nie. Ja. Hierdie wereld met al sy uitdagings, hierdie wereld met al sy moeite en sy laste, alles wat die Satan na jou kant toe kan gooi, wanneer ons die juk van die Here op ons sit, dat hy ons rug kan regop, dat hy ons kan help dra. Wanneer ons gaan sit en leer by hom, dat hy vir ons die wysheid gee oor hoe ons hierdie wereld moet hanteer, sal ons sagmoedige en nederige geaardheid veroorsaak dat ons so sterk sal wees in Christus, dat die moeite en die belastheid wat die wereld bring, nie oorhand oor ons sal kry nie. Daarom sal ons die aarde beerwe. Daarom is het nodig, daarom is het nodig dat ons na Christus toekom, en dat ons van hom kan leer en sy sagmoedigheid leer. Ek denk daar wil ons nou verstaan, ek om die Here daai opdrag gee. Kom na my toe. Ja. Dis, soos jy nou sê, dis een uitnodigingsopdrag. Want jy is nie veronderstel om so te voel dat die wereld besig is om vir jou onder te kry nie. Nee. Jy is nie veronderstel om te voel, die Here kyk jou so en hy besef, jy is besig om heeltemal oorwerk en gedaan te raak met alles wat besig is om jou te gebeur. Jy is nie veronderstel om so te voel nie. Jy is nie veronderstel om daai depressie te hê nie. Jy is nie veronderstel om daai uitbranding te hê nie. Hoekom is ek en jy daar? Oor die moeite en die las van die wêreld? Dit is dalk 'n invloedsfeer, ja. Maar is omdat ons nie die juk van die Here op ons neem, dat hy ons rug reg hou, dat hy ons help dra nie. Ons sit nie by hom en ons leer, sodat hy vir ons wysheid en aanmoediging en bemoediging kan gee om deur hierdie tyd te gaan nie. En ons het nie daai sagmoedigheid en nederigheid in ons karakter, in hierdie tyd wat ons uitgebrand is en depressief is nie. En so op die einde van die dag word ons gevangenis van die wêreld. Gevangenis van die aarde in plaas daarvan dat ons die aarde beerwe. Sjoe, dis baie wysheid in hierdie woorde, nê? Ja. Kom ons gaan dan nou na die laaste gedeelte toe en dit is vers 30. Jy net weer vir ons lees. Maar ek dink ons moet eers gou daai laaste stukkie van 29 klimaks. Reg. En jy sal rus vind vir julle siele. Ek dink dit som die laaste aanmerking wat ek gemaak het is daarin op. Jy wat uitgebrand is, jy wat depressief is, jy wat daai verskriklike storm in jou het oor wat gebeur volgende, wat gaan nou weer op ons aarde losbrand, jy is nie veronderstel om daai storms in jou siel te hê nie, want wanneer ons daai stappe gevolg het wat die Here vir ons hier voorgeskryf het, sal daar rus wees vir jou siel, daardie rus wat alle verstand te boven gaan. Ek wil nou net sê, Christus sê by ander gedeelte van die skrif sê vir ons, my vrede gee ek vir julle. Nie soos wat die wêreld gee nie. Dis die vrede van al, gaan alles verkeerd,
Christus is nog steeds bij mij en daar is verlossing voor mijn ziel, want ik het om aangeneem. Maar als die vrede het, dan zal ons, mag die sak wat gebeur nie, sal ons sagmoedig wees en ons sal nederig wees. En daar die rusteloosheid, wat ons nou nog jy hele paar weke bespreek, daar die rusteloosheid en daar die onrustigheid, sal nie daar wees nie, want die innerlijke vrede van die Here self rus oor my hart. So met ander woorde, as ek nog baie onrustig is en baie angstig is, dan moet ek weer eens vir myself sê, ek moet nou na Christus toe kom en ek moet my las vir hom gee, sodat hy my kan help, sodat ek het met behulp van die juk, dat ek kan staande bly en selfs die las kan dra, want net hy kan my help om dit te doen. Kom ons maak het net gaan vir 'n oomblik 'n klein bietjie prakties. Hoe gee ek my las vir die Here? En nou in hierdie COVID-tyd en alles wat hier plaasvind, ek dink is 'n baie baie goeie voorbeeld om te gebruik. Op 'n sekere punt moet ek en jy besef, maak nou nie saak hoe ons vir onsself opwerk oor die chaos wat ons sien rondom ons nie. Maak nou nie self hoeveel bangmaak stories ons nou op sosiale media lees nie. En maak nou nie saak waar al hierdie virusse of wat het ook al is, waar het vandaan kom of hoe dit gebeur het of wat die oorsprong van die chaos is nie. Die Here is in beheer van hierdie wêreld, ongeag enige virus, ongeag enige storm. Die Here is in beheer van hierdie wêreld. En wanneer ek net eers daardie woorde vir myself herhaal en vir myself 'n waarheid maak, ja, dit, dan kan ek amper vir jou sê, moet kan ek sê, dankie tog, die Here is in beheer van hierdie wêreld, en dan moet ek myself die opdrag gee, hoekom raak jy ontsteld? Ja. Hoekom hardloop jy die hele wêreld vol met al hierdie bangmaak stories? Hoekom is jy ontsteld oor dit wat jy sien? Dit maak nie saak nie, want die Here is in beheer van hierdie wêreld en ons as Christene verwag 'n beter toekoms. Ek word nou net by daai gedeelte uitgekom en sê, hy is in beheer, maar nog beter, hy het vir ons so 'n klein kykie gegee van wat die uiteinde gaan wees. So al is dit die mekaar, moenie bekommerd wees nie, die uiteinde is, hy sal oorwin, hy sal herstel. So maak jy saak wat nou gebeur nie, jy het klaar die laaste hoofstuk gelees, jy weet wat gaan gebeur, moenie angstig raak nie. Laat jou hart, kan ons maar... Ek moet dit baie keer, excuse, moet dit baie keer moet ek vir myself sê, ek onthou die eerste keer toe Suid-Afrika die wêreldbeker gewen het, en ek het hoeveel keer al die video gekyk, en as dit hier in die middel van die wedstrijd is, en die dinge so erg en ek kyk kom weer, dan moet ek sê, rustig, rustig, onthou, ons het gewen. So wees kalm. Ons kan oor hierdie een kom, die eindtelling sê, ons het gewen. Ja, so, en baie keer wil ons die middelste storminge daar in die skrim en in die gemaal van die spelers, maak nie meer saak nie, want jy ken die uiteinde, en ek dink dit is wat ons moet besef as Christene, ons weet wat die uiteinde is, so, wat help het om nou angstig te raak, ons moet daar deur gaan, ja, maar die uiteinde is seker. So, ek dink vir ons part, moet ons nou oorgaan na vers 30 toe. Vers 30 is een baie opsomming van 27, 28 en 29. Wat sê vir ons? En dit is my prachtig wat hy dit so finaal daar neersit. Want my juk is sag en my las is lig. Is dit nie mooi nie? In ander woorde, hoekom is die juk van die Here sag? Ja, hoekom is hy sag? Want? Want hy dra hom. Ons maak 'n fout wanneer ons dink die juk wat die Here op my sit, soos ons nou klaar verduidelik het, maak my las swaarder. Dit, die juk van die Here help my dra. Met ander woorde, eintlik dra die Here dit vir my. Okay, kom ek bring gou twee goedjies daarmee. In die begin gesê, daai juk is mooi gevorm van om oor jou skouers te pas. Gegaan. Al die ruwe hout is weggeskaaf en geskuur en daar is nie splinters nie. So,
ek kan nou amper die Engelse woord gebruik en sê, die juk is custom made. Ja. Vir jou. Met ander woorde, waar het op neerkom is, die redding van Christus. Paulus sê vir ons, uit geloof is julle gered. Dit nie deur julle eie werke nie, maar dit is een gawe van God. Met ander woorde, daarom, omdat daar die juk wat ons moet dra terwijl ons hier is, die juk van die sondelas, die juk van hierdie wereld moet dra, het Christus dit reeds vir ons betaal. En ons moet net sy juk opneem, en dan is het baie makkeliker om al hierdie dinge te dra in ons levens. Met ander woorde, ons moet daai totale, volle oorgawe maak van Christus, en sê Christus, alles wat ek in my lewe het en ervaar het, en die moeilikheid wat daar is, wil ek aan u gee. En saam met u kan ek hierdie pad stap. Dit gaan nie vir my 'n probleem wees nie. So. En my las is lig. Sy las is lig. Miskien kom ons gaan gou na Hebreërs hoofstuk 12 toe. Hebreërs hoofstuk 12 vers 1 tot 3 is 'n baie bekende gedeelte. Ek weet ek het dit al 'n hele paar keer oor gepreek oor hierdie gedeelte. Maar dit is so'n mooi gedeelte, vers 1 tot 3. Daarom dan, terwijl ons so'n groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so makkelijk omring en met volharding die wedloop loop, wat voor ons lê. Die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand kant van die troon van God gaan sit het. Want julle moet ag gee op hom, wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap word nie. Dan word hy begin eers, dan sê hy vir ons in die verse, julle het al so groot getuienis van dit wat ek in die verlede vir julle gedoen het. En ons wil altyd terugkom en gaan kyk hoe groot is God die dit wat hy vir die mense in die Bybel gedoen het. En ek sê baie keer, ons as Christene het een baie groot probleem, as ek het so kan stel. Ons glo in een God wat in die verlede groot goed kon gedoen. En ons glo in een God wat in die toekoms groot goed gaan doen. Maar nou in die huidige. Vir vandag. Weet ek nou nie so mooi nie. Daar is die probleem. En hierdie verse sê vir ons, terwijl ons in vandagse tyd leef, Hebreërs 12 vers 1 sê, onthou die wolk van getuienis. Almal wat vir wie die Here al sulke wonderlike dinge gedoen het, en wat hy alles in jou verlede gedoen het, onthou dit, dan raak het makkeliker om deur die lewe te gaan. En dan Christus, hy het gesterf vir ons. Hy het sy offer na die Vader toegevat. Nog baie mooier, hy tree in vir ons. Daarom is sy las lig. Ja. Want hy het alles reeds gedoen. Al wat ons moet doen is, ons moet dit aanvaar. Een laaste voorstelling wat gaan maak. Ek het al heel keer in een kerk in een preek, jy sal onthou, dan staan ek, en dan vat ek my kaars en sleutels, dan sê ek, wie wil een kar hê? Dan hou ek my sleutels. Ek is so dankbaar, niemand het opgestaan. Maar, dan hou ek my kaars en sleutels, dan sê ek, wie wil een kar hê? Allemaal kyk sy, dan smile hulle, dan sê hulle, rarig, ja ek wil, dan sê ek, maar, is die sleutel, dan, niemand staan op en kom al dit nie. En dis daai selfde houding wat ons het. O, Christus gee verlossing. O, dis mooi. Wil jy dit hê? Ja, hierso. Maar ons vat dit nie. Christus sê ons moet sy kruisdood, sy verlossing wat hy vir ons gebied, moet ons eie maak. Ja. Wanneer ons dit doen, dan raak daardie las wat hy vir ons gegee het, lig. Die juk gaan nie seer maak nie, en die las gaan lig wees om te dra, want eindelijk dra ons nie, want Christus het alles gedra. Ja, ek wil net gauw hier inkom en sê, dit is nou makkelijk vir my om nou hier te sê, want dan kruis jy die lewe, so ek het nou soms so kan stel. Wanneer ons hier die las
vir die Here gee, wanneer ons die juk van die Here opneem. Dit vat nie die wêreldse uitdagings weg nie. Nee, is nog steeds daar. Jy gaan nog steeds met jou las en al die wild moet oploop. Dit maak net dat die wêreld my nie heeltemal oorrompel nie. Ja. En ek het 'n bekommernis in my oor ons mense wat besig is om in hulle hart en siel te verdrink in hulle omstandighede. Dis 'n geweldige groot uitdaging. En so stadig maar seker is daar mense wat wie jy gesels, by wie jy kan agterkom of wie wat ek is nie meer oortuig van die feit dat die Here in beheer is van hierdie wêreld nie. Hulle begin nou vra, waar is die Here dan? Hulle begin wonder, wanneer hou al hierdie dinge op? Hoekom begin ons twyfel? Die Here het nog altyd beloof, ek is met julle tot aan die volleinding van hierdie wêreld. En sover ek weet, lieg die Here nie. So, vir soveel soos ons nou vandag Matteus 11 gestudeer het, wat die Here sê, almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe. En as hierdie pragtige studie gedoen het, gaan dit van ons verwag word om een of ander tyd daardie finale besluit te neem dat ek in die almagtigheid van God glo. Ja, en dat ek dit van my eie gaan maak. En dat ek dit aanvaar en dat ek dit bevestig. En weet, ek wil vir ons luisteraar sê, al moet jy nou elke oggend opstaan en dit op 'n stukkie papier langs jou bed hê en sê ek sal elke môre lees. My Here is in beheer van hierdie dag. En daarom uit my siel rus. Daarom bekommer ek nie. En daarom het ek nie nodig om so na al hierdie negativiteit te luister en toe te laat dat mense wat die fantastiese spel daarin gekry het om hierdie stories soos 'n vervolgverhaal te maak. Jy weet, dit is baie interessant dat selfs COVID-19 op sosiale media is soos 'n sage wat net nooit ophou nie. En die verhale wat nou vertel word van waar dit vandaan kom en jy weet al hierdie fanatiese stories wat nou vir almal begin moederloos maak. Ek moet op 'n punt kom waar ek moet sê, wie ek kan bid aan magtige God en dit maak nie saak waar al hierdie goed vandaan kom nie. Dit maak saak hoe ek dit hanteer en in wie ek glo. En in wie ek glo. So kan ek dink ons 'n uitdaging stel vir oggend. Ek en u tyd om vandag te besluit in vir wie ons glo en vir wie ons staan. En dit is nodig dat ons 'n slag sê, ek glo in die Almagtige en sy juk is sag en sy las is lig. Daarom het ek nie en sal ek nie toelaat dat die wêreld my oorrompel nie. Ek sal 'n sagmoedige en 'n nederige gees hê sodat ek die aarde kan beerwe en daaroor heers en dit nie oor my heers nie. Ja. Rai, ek sê vir jou baie dankie. Ek weet ons het almal 'n les daai geleer. Voor ons vir julle groet, wil ons vir julle vra, buig asseblief julle hoofde saam met ons. Vader in die hemel, baie dankie dat ons hierdie paar verse kon lees in hierdie tydjie. Dankie dat U ons weer eens herinner het dat U in beheer is van hierdie aarde, dat U ons uitnooi om te sê, ek het reeds vir jou verlossing betaal. Ek sal jou deur hierdie huidige lewe van die swaar kry waarin jy is, sal ek jou ook deur help, maar vestig jou oë op my en ek sal jou deurlei. Ja, daar sal optraandes wees, daar sal aftraandes wees. Daar sal tye wees wat het lyk of ons deur die vuur moet gaan, maar ons hoef ons nie te bekommer nie. Die woord van God sê, dit sal ons nie brand nie. Vader, mag ons weer eens vandag ons lewens in die gee, sodat ons sagmoedig en nederig van hart soos U kan wees. Dat ons die wêreld vol in die oë kan kyk, met al die moeilikhede wat ons in die oë staar. En weet, dat U in beheer is en dat U gaan kom om al die kinders te kom haal. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen. Amen.